ons is vry van die vloek. Maar daar's nog steeds beloftes of seën ingesluit of opgesluit in die tiende. Ek het 'n kort opsomming gemaak. As jy jou werksboeket sal jy dit sien. En as jy nie die werksboeket nie, kan ek dit ook net vir jou stuur. Vra my maar net. So in Maleagi 3 vers 10 staan daar: "Sluise van die hemel sal boor jou oopgemaak word." En nou dat ons daar is, Maleagi terloops was op die toneel na die tempel. Baie mense verwys na Maleagi en sê maar dit was in die ou verbond, maar Maleagi die profeet was op die toneel nadat die tempel reeds nie meer daar was nie. Toe het hy nog steeds aangemoedig om tiende te betaal. Bring om die priester te voed, die pastor. Alright, so die sluise van die hemel sal boor jou oopgaan volgens Maleagi 3 vers 10. Julle skure sal vol word volgens Spreuke 3 vers 9. Oorlopende parkskype volgens Spreuke 3 vers 10. Oorvloedige voorsiening Lukas 6:38. Oormatige seën Maleagi 3:10. Goeie porsie seën Lukas 6:38. Goddelike beskerming Maleagi 3:11. Geestelike voeding Maleagi 3:10, geestelike brood Lukas 4:4, geestelike melk 1 Petrus 2:2, geestelike vleis Hebreërs 5:14. So, daar's die seëninge wat opgesluit is in die 10de. Nou, daar's 'n verskil tussen die 10de en 'n offergawe. En die eenvoudigste manier wat ek dit kan verduidelik is, jy moet jou 10de sien as 'n stuk land. Daar's 'n belofte gekoppel aan die 10de en dis in Maleagi 3:11. Hy sê ek sal ook die sprinkaan van julle afweer sodat dat die opbrengs van julle grond nie sal verwoes nie. Ook die wynstok op die land sal vir julle nie onvrugbaar wees nie, sê die Here van die leerskare. Daar's 'n stuk grond en God se beskerming volgens Maleagi 3:11 word gebring oor die stuk grond. Nou dis goed en wel dat daar beskerming is. Die sprinkane het nie toegang of reg om te eet wat ook al daar groei nie, maar dit bly steeds jou verantwoordelikheid om iets te plant. OK, so daar's 'n verskil. Die 10de bring die beskerming, maar jy moet nog steeds saai, anders is daar beskerming oor 'n droë stuk grond. So God sal die grond beskerm en dis kom jy met offerande gee ook. Nie moet nie, God sê hy ek het 'n blymoedige gewer lief, maar ek dink is 'n wyse besluit om gedeelte van jou inkomste een kant toe te sit en te beplan. Ek gaan dit weggee boonbehalwe jou 10de. Nou ek wil nie te veel oor offerandes praat nie. Hierdie sessie gaan oor 10de en die belangrikheid daarvan. Alright, so 10de is nie deel van die wet nie. Hy was opgesluit in daai kort stukkie terwyl Moses hier was, maar die wet het verval, maar die belofte op die seun lank voor die tyd is nog steeds van toepassing op ons lewens. Ek sê nou my persoonlike getuienis gee. Okay. Nou vra mense my, "Wilko, maar ek is in skuld. So betaal ek eers my skuld af voor ek my 10de betaal?" En hier is die antwoord. Ons verantwoordelikheid teenoor God, dit moenie afhang van ons verantwoordelikheid teenoor ons skuldeisers nie. Wie sit jy eerste? Jou skuldeisers of God? Dis 'n keuse. En dis waar op neerkom my boek, nê, nee, God of geld. En verskillende goed. Jy het vrede of finansiële voordeel. Ek het vroeër in die week 'n video daaroor gepost. Finansiële voordeel of 'n swakker leefstyl. Ja, dis besluite wat ons moet maak. So my voorstel sal wees is, as jy besig is om skuld af te betaal, hou by die skuld afbetaal skedule. Maar as jy moet kies tussen gaan ek skuld betaal of gaan ek my 10de gee, my voorstel sal wees is sit God eerste. Selfs voor belasting. Mense vra my, "Maar moet ek belasting betaal? Moet ek voor of na belasting my 10de betaal?" Ek betaal voor op my bruto betaal ek 10de. En uit alle voordele uit ook wat ek trek uit die besigheid uit. As dit 'n mediese fonds is, as dit 'n voertuig is, as dit brandstof is, wat ook al. Ek bepaal wat is my voordeel wat ek trek en dan betaal ek dit. OK, nou hier's 'n paar redes. Miskien te betaal. Jy weet en die Here kyk ook nie na die bedrag nie. Nee, hy kyk na die hart. So, ekskuus, dit gaan nie noodwendig oor wat die bedrag is nie. Dit gaan oor wat die bedrag vir jou beteken. En as jy gee met die intensie slegs om meer te ontvang, dink ek jou motief is verkeerd. Ons moenie gee om meer te ontvang nie, ons moet gee om dankie te sê vir dit wat ons reeds het.